Die liggingsdifferensiaal is steeds een van die belangrikste aspekte van die plaaslike graan en oliesademark en dis ook 'n aspek wat baie aandag geniet nou, wat oor tyd ook al baie aandag geniet het, omtrent sedert die ontstaan van die vrye mark in die laat 1990s is al baie debatte gevoer rondom die hele konsep van die liggingsdifferensiaal en of hy reg is en of hy in sy huidige stelsel reg is. Nou, ek dink die instelling van die sojaboondifferensiaal wat die JSE aangekondig het die debat tot 'n groot mate weer opnuut laat opvlam. Nou Graan SA is nog altyd betrokke gewees in die debat en het ook al in die hele proses baie voorstelle gemaak om hoe om die stelsel te verbeter en ons kyk tans ook weer na hoe die stelsel verbeter kan word. So dis 'n groot dryf van Graan SA se kant af en dit sal altyd 'n groot dryf van Graan SA se kant af wees om meer deursigtigheid in die plaaslike mark te skep wat dit ook betref. Nou om die stelsel bietjie te verstaan, moet ons kyk na waar dit vandaan kom. So ons weet in die vroeë jare het ons 'n enkelkanaalbemarkingsstelsel gehad. Wat beteken dit al ons verwerkings of die meerderheid van die verwerkingskapasiteit het in die Randfontein area gesit, so in die Gauteng area. En dan was daar reg oor die land die verskillende produksiegebiede met silo's wat die graan dan alles na een sentrale punt toe beweeg het. So toe het hulle gesê met die ontstaan van die vrye mark, ons moet 'n ander prysvormingsmeganisme kry. Toe het hulle gesê maar kom ons gebruik Randfontein as ons verwysingspunt, so die graan verhandel asof dit in Randfontein is en dan is daar teenoor Randfontein 'n diskonto by die verskillende leweringsplekke. So jy kon of jou graan by Randfontein teen die Randfontein prys gaan lewer of jy kon dit by een van die silo's in die produksiegebiede gelewer het en dan was daar net 'n diskonto by daai spesifieke silo's om dieselfde relatiewe waarde te kry as dan nou in Randfontein. Nou as ons oor tyd kyk wat gebeur het die stelsel redelik verander. So en ek dink dit is waar die belangrike aspek van die mark nou inkom. So ons sien nog steeds dat daar 'n hoeveelheid verwerkingskapasiteit in die Gauteng of in die Randfontein area is, maar wat oor tyd gebeur het met die deregulering van die markte, het daar baie ander verwerkingsaanlegte reg oor die land ook opgekom. So ons sien in die verskillende gedeeltes van die land het daar baie verwerkingskapasiteit ook ontstaan, wat beteken het die verwerking is baie meer gedesentraliseer. So daar's nie meer 'n enkel punt waar die meeste van die verwerking plaasvind nie. Die verwerking is nou baie wyeer versprei tussen die verskillende produksiegebiede reg oor die land. Nou hierdie is net so ter illustrasie. Daar's nog baie ander silo's en baie ander verwerkingspunte wat reg oor die land versprei is. So as ons hierna kyk, dan sien ons die totale aanbodpunte of silo's is so 251. Totale verwerkingsfasiliteite is 179 wat die moontlike opsies waar graan kan vloei tussen verwerkingsaanlegte of tussen produksiegebiede en verwerkingsaanlegte amper 45,000 verskillende opsies maak. So oor tyd het die streeksvraag en aanbod drasties verander. Die totale aanbod is nie net meer wyd en die vraag gesentraliseer nie, maar die verwerking en die aanbod is nou baie meer wyd versprei oor die land. Nou as ons bietjie kyk na die toekoms, hoe wil ons hê die toekoms moet lyk? Is die eerste ding wat ons gesê het, ons het 'n gesentraliseerde stelsel gehad met 'n groot verwerkingspunt en baie produksiepunte of aanbodpunte, maar die mark het beweeg oor tyd van 'n gesentraliseerde stelsel af na 'n gedesentraliseerde stelsel. Ons steeds baie verskillende produksiepunte het, maar ook nou baie meer wyd verspreide verwerkingspunte het op die einde van die dag. So as ons hierna kyk, dan sien ons wat gebeur of wat moet gebeur. Ons siening is om al die verskillende produksiepunte en al die verskillende verwerkingspunte in ag te neem. Reg oor die land, ons gebruik die kapasiteit, die produksie wat daar plaasvind, ons het die inligting daarvan en ons het die kapasiteit van die verskillende verwerkingsaanlegte. So wat moet gebeur is om 'n beter deursigtige stelsel te kry, is om die streeksvraag en aanbod te balanseer. So dis belangrik om te kyk wat die streeksvraag en aanbod is in die verskillende gebiede, wat die produksie is en wat die verwerking is en dan deur middel van dit 'n beter stelsel te skep of 'n meer deursigtige stelsel te skep. Nou hoe kan ons dit doen? Ons het gaan sê ons moet bietjie kyk om dit op 'n meer fundamentele en wetenskaplike basis te doen. So die eerste ding wat ons wel tot ons beskikking het is die inligting wat hoofsaaklik die hoeveelheid
aanbodpunte is of die hoeveelheid silo's en die hoeveelheid verwerkingsfasiliteite. So daar het ons daai verskillende inligting tot ons beskikking. En toe het ons gesê maar daai inligting moet verwerk word. So Johan Strauss, hy is verbonde aan die Universiteit van die Vrystaat se Departement Landbouekonomie. Hy's 'n landbouekonoom en 'n navorser, hy's 'n dosent aan die Universiteit van die Vrystaat en hy is besig met sy doktorsgraad op hierdie hele probleem. Om hierdie probleem op te los, wil hy dit op 'n wiskundige manier oplos om te sê, kan ons by 'n beter stelsel uitkom as wat ons tans het om 'n meer akkurate waardebepaling te doen in die huidige realiteit waarmee ons sit. So hy maak gebruik van lineêre programmering wat 'n wiskundige model is wat jy nou baie verskillende goed mee kan uitwerk. Nou die een waarna Johan spesifiek kyk is die vervoerkomponent van die hele model. So hy vat al die verbruikspunte en al die produksiepunte en dan kyk hy met die huidige stelsel of die huidige formule wat die JSE gebruik om die liggingsdifferensiaal te bepaal, wat is die beste opsies of hoe vloei die graan op die einde van die dag en wat moet die koste per silo wees om te verseker dat die graan optimaal vloei. Nou op hierdie stadium gebruik hy dieselfde formule as wat die JSE gebruik om die huidige differentiaalberekening te bepaal. Al verskil is net, dit word nie na 'n enkel punt toe bepaal nie, maar dit word na al die verskillende verwerkings- en produksiepunte word in ag geneem. So die formule wat hy gebruik is die standaard formule, maar mens kan altyd in die toekoms ook na die formule self kyk om te sê, is dit die korrekte formule of is dit die regte formule om wel te gebruik. So as ons kyk bietjie na die nuwe benadering, hoe lyk die nuwe benadering wat gevolg word in terme van dit? Dan sien ons praat van streeksvraag en aanbod. So hierso het ons al die silo's op die een punt en al die verwerkingsaanlegte op die ander punt. So die silo's verteenwoordig eintlik al die aanbodpunte en die verwerkingskapasiteit of die verwerkingspunte verteenwoordig al die verwerkingspunte reg oor die land. En dan het ons die afstande tussen die verskillende silo's en die verskillende verwerkingsaanlegte wat daar is reg oor die land. So hierdie afstande word dan gebruik tesame met die afstand of eintlik die waardebepaling, die kostebepaling formule om op die ou end van die dag 'n baie meer wetenskaplik gefundeerde benadering te kry om die koste per silo te bepaal wat vir ons baie meer deursigtigheid in die mark gaan skep. Ek het reeds gesê deursigtige markinligting en deursigtige stelsels is vir ons belangrik, maar dit moet ook bereken word op 'n meer wetenskaplike wyse as wat dit tans gedoen word. So as ons bietjie kyk na van die inligting wat al reeds verkry is, nou hierdie voorbeeld is tans op mielies, maar die lekker ding van hierdie model is dit kan op alle gewasse toegepas word. So as ons net kyk na die mielies, dan begin ons deur te kyk na daai pers sterretjies. So al hierdie is die verskillende silo's wat nou gelys is op hierdie stelsel, is die silo's wat gelys word. So as ons kyk na die perskolletjies, dan wys die model van Johan dat tussen die verwerking en die produksie, so tussen die vraag en aanbod in die verskillende streke, behoort daarby al die silo's waar pers gemerk is, geen differentiaal te wees om daai silo koste-effektief of koste-aantreklik te maak vir die verskillende verwerkers in die verskillende gebiede nie. As ons kyk na die blou kolletjies, beteken dit daarso behoort die differentiaal of die diskonto op die silo so tussen R1 en R20 te wees. As ons kyk na die groen kolletjies, so tussen R20 en R40 en as ons kyk na die swart kolletjies tussen R40 en R60. Nou een van die belangrike goed van die mark, 'n fundamentele punt van die mark wat Matthew Roberts ook genoem het, is dat daar 'n nulsone moet wees. Maar in die huidige stelsel is dit moeilik om te sê waar daai nulsone moet wees. So wat hierdie studie van Johan vir ons wys is, gegee die streeksvraag en aanbod, behoort daar by daai silo's, die verskillende silo's, behoort daar nie 'n groot koste aan verbonde te wees om iewers in die stelsel koste-effektief te maak of koste aantreklik te maak vir die verskillende verwerkers nie. So wat die model van Johan doen, van een van die groot uitdagings of bekommernisse in die mark is ook dat die graan in sekere gebiede nie skuif nie, omdat dit nie koste aantreklik is vir sekere kopers nie.
so die graan skuif nie en dan kan daar later van tyd begin kwaliteitsprobleme ontstaan wat dit betref. So wat hierdie model van Johan doen is, hy kyk waantoe kan die graan gaan tussen verbruik en tussen produksie en verbruikpunte, en dan is daar in sekere gebiede of areas is waar die graan nie skuif nie, so waar die model dit nie opneem nie, dan begin hy 'n diskonto op daai spesifieke silo's plaas tot op so vlak dat daai diskonto laag genoeg is vir enige koper in die stelsel om daai graan wel te kan opneem. So ek dink dit is die belangrike ding wat hierdie hele model vir ons bereken. So hy bereken eintlik die diskonto per silo om daai silo meer koste aantreklik te maak, of om die Engelse woord wat ons gebruik is om die kopers indifferent te maak tussen verskillende silo's, maak nie saak waar hulle die graan kry nie. So daardie bekommernis wat hoofsaaklik deur die JSE en die res van die mark aangevoer word ook tot 'n baie groot mate in hierdie model aangespreek op so 'n manier dat dit die werklikheid of die huidige realiteit ook in ag neem. So hierso net om weer vir julle te wys hoe wyd verspreid daai sone is. So die streeksvraag en aanbod bepaal eintlik waar die nul sone moet wees of waar die silo's is waar daar nie 'n diferensiaal op nodig is nie, en dit word nie hoofsaaklik net rondom Randfontein gebaseer omdat Randfontein die huidige verwysingspunt is nie. As ons vinnig kyk na die intervalle van die silo's, dan sien ons tussen die totale silo's wat gelys word, is omtrent so 17% van die silo's wat geen diferensiaal nodig het nie, 46% van die silo's tussen R21, 27% van die silo's tussen R21 en R40, en dan 10% van die silo's tussen R41 en R60. So dit is min of meer hoe die model uitgewys het dat die silo's, sekere silo's in sekere gebiede wel 'n diskonto nodig het om opgeneem te word tussen die verskillende verwerkingsaanlegte. So as ons bietjie kyk na die voorgestelde uitkomste wat ons sal wil hê uit hierdie studie uit, is die eerste ding dat die streeksvraag en aanbod in ag geneem moet word en nie 'n enkel verwysingspunt moet wees soos in die huidige stelsel nie, maar dat daar meer bietjie van 'n balans kom tussen die produksie en verwerking per streek. So ons weet dit het oor tyd baie verander, dit het weggeskuif van 'n enkel punt in Randfontein af na baie gedesentraliseerde punte toe tussen die produksiegebiede of in die produksiegebiede. So dit is graag wat ons wil hê. In die huidige stelsel is daar 'n produksiestreek of ons groot produksiestreek en 'n enkel verwerkingspunt, maar ons weet dit is nie meer die geval nie. So hoe gebruik ons die inligting tot ons beskikking om 'n beter, meer akkurate waardebepaling te doen van die graan in die verskillende streke? En ek dink hierdie studie wat dit so besonder maak, dis die eerste van sy soort waar die werklike inligting gebruik word om die werklike koste per silo oor te dra eerder as net 'n enkel verwysingspunt. So wat stel die huidige of die nuwe stelsel voor? Om meer in lyn te kom met die realiteit van die tyd. Ek dink die realiteit van die tyd het ons redelik aangespreek rondom waar ons was en waar ons nou is met die verwerking van graan en waar dit geleë is. So dit word net die diskontos word net in die probleemareas geplaas. So dis hoekom ons gesê het ons kyk slegs na die probleemareas, en dit is dan waar die diskontos kom, is daar 'n wanbalans is tussen die streek se vraag en aanbod. Daar is sekere gedeeltes waar die graan dalk 'n laer waarde het as 'n ander gedeelte, van daar is altyd 'n waarde aan 'n ligging gekoppel, maar dit wys die stelsel ook dan nou vir ons uit om dan net diskontos op daai sekere areas te sit waar die graan dan moeiliker vloei as in die areas waar die graan maklik vloei. So die graanvloei word steeds ondersteun, en ek dink dis een van die groot bekommernisse van die mark, die opbergers, die JSE wat die graad en die kwaliteit van daai graan moet waarborg op die einde van die dag. So dit gaan nog steeds die stelsel verhoed dat daar in sekere areas 'n groot opbou van voorraad is, en dit is wat belangrik is om aan te spreek ook, en die hele stelsel spreek dit wel aan. So dit is in kort. Ons sal nog video's maak wat volg rondom dit, bietjie meer 'n kommoditeitspesifieke een, van elke kommoditeit lyk anders, maar ek dink dit is 'n baie goeie beginpunt, en met die hele sojaboon diferensiaal is dit dalk iets
wat ons kan kyk om te implementeer as 'n beginpunt. Omdat daar tans nog niks op die sojabone is nie, kan mens dit begin doen op die sojabone om te kyk hoe werk dit in praktyk. So as daar enige vrae of kommentaar of voorstelle is julle welkom om vir my te kontak. Julle het my besonderhede in die begin van die video gesien. Julle welkom om vir my te kontak of enigeen van ons ekonome by Graan SA of dan ook vir Johan Strauss wat spesifiek daarmee werk. So baie dankie.